Goeiedag, baie welkom by hierdie vierde van ons Pinksterboodskappe vir 2020. Ons tema hierdie jaar, Jesus se kruiswoorde, opdragte vir kerkwees. As ons gaan kyk na die tydsverloop van Jesus se kruiswoorde, dan sien ons dat die eerste drie kruiswoorde het Jesus uitgespreek tussen 9:00 en 12:00 die middag. Dan was daar duisternis en stilte gewees van 12:00 tot 3:00. En dat die laaste vier kruiswoorde het Jesus uitgespreek na 3:00 die middag. Hierdie laaste van die vier kruiswoorde is aanhalings uit die Ou Testament. Waarskynlik het Jesus dan hier ook vir oulaas van die Jode probeer oortuig laat verstaan dat hy werklik die Messias is. Maar ons tema vir vandag is die vierde kruiswoord waar Jesus gesê het: my God, waarom het U my verlaat?" Maar voordat ons verder gaan, kom ons luister eers na 'n lied wat deur ons begeleidingsgroep opgeneem is. Dit is Vonk 120, soos 'n wildsbok wat smag na water. Skriflesing vir vandag kom uit Matteus hoofstuk 27 van vers 45 tot 49. Maar voordat ons saam lees, kom ons bid eers saam. Here, baie dankie dat ons hierdie reis deur U kruiswoorde kan neem. Om daar iets van die hart van U lyding te ontdek. Maar ook iets van U hart vir die wêreld. Wil U dan in hierdie oomblikke dit kom stil maak in ons, sodat ons deur die woord en deur die gees kan hoor wat U vir ons wil sê. In die naam van Jesus. Amen. Ek lees vir ons Matteus hoofstuk 27 van vers 45. Van 12:00 af het daar duisternis oor die hele land gekom en dit het tot 3:00 geduur. Teen 3:00 het Jesus hard uitgeroep: Eli, Eli, lama sabachthani. Dit beteken: my God, waarom het U my verlaat? Party van die wat daar gestaan het, het gehoor en gesê: hy roep vir Elia. Een van hulle het hom toe gehou, vat 'n spons en maak dit vol suurwyn en hou dit vir die stokmok vir hom te drink. Maar die ander sê: wag, laat ons kyk of Elia hom kom red. Ek gaan vir ons net tot daar lees. Met hierdie vierde kruiswoord kruis vir Jesus aan die kruis. Waarskynlik op 'n persoonlik menslike vlak die laagste punt van sy lydingsweg. Maar op teologiese vlak op een van die hoogtepunte vir ons as kerk.
Op hierdie stadium hang Jesus al vir ongeveer 6 ure aan die kruis. In baie gevalle het gekruisigdes vir etlike dae aan die kruis nog geleef. In Jesus' geval nie so nie. Nie omdat Jesus swak was nie. Maar ek dink as gevolg van die geesteling wat Jesus alreeds ondergaan het, die baie bloed wat hy verloor het, 'n lang nag sonder slaap, en ook die spanning op emosionele vlak wat hy al van die vorige dag af beleef het, daar in die tyd van Getsemane al, het sy tol op hom begin eis. Op daardie stadium, sê die Matteus Evangelie vir ons, was daar duisternis in die land gewees. Lukas, hoofstuk 23 vers 45, beskryf dit as, die son het opgehou om te skyn. Wat hierdie duisternis of donkerte veroorsaak het, weet ons nie. Die Bybel sê dit vir ons nie, en geleerdes het ook nie sekerheid oor waar hierdie duisternis vandaan kom. Maar ek vermoed dat die duisternis, wanneer Jesus aan die kruis hang, iets te doen het met die onheilspellendheid, met die juist die donkerte van hierdie moment, een van die donkerste momente seker in die wêreld se geskiedenis. Daar is baie moontlike betekenisse wat ons aan hierdie duisternis kan probeer heg. Aan die een kant het dit dalk iets te doen met profesieë wat uit die Ou Testament uitkom. In Joël 2 vers 31 word daar oor die dag van die Here gesê, die son sal verander word in duisternis en die maan in bloed, voordat die groot en weerligtige dag van die Here kom. In Amos 8 vers 9 lees ons, daardie dag sê die Here my God, laat ek die son helder oor dag ondergaan, maak ek dit donker op aarde, terwyl dit nog ligdag is. Dalk is hierdie duisternis deel van hierdie profesie. Dalk is hierdie duisternis simbolies van die mag van sonde en die gevolge van sonde en van God se oordeel oor sonde. Die bekende Jesaja 8 vers 23 verwys juist na die land waar daar duisternis was. Ergens het ek gelees dat iemand gesê het dat God het donker laat word het sodat die mense nie die lyding en angs van Jesus daar op die kruis kon sien. Hoe dit ook al sê, dit was waarskynlik 'n aanvoelbare duisternis gewees. En dan sê Matteus vir ons dat teen 3 uur die middag het Jesus hard uitgeroep. Die Griek sê dat hy met 'n harde stem uitgeroep het. Mens kan amper sê dat hy dit uitgegil, uitgeskree het. Die Arameese woorde Eli Eli lama sabachthani, wat beteken my God, waarom het U my verlaat? In hierdie vierde kruiswoord haal Jesus die eerste vers van Psalm 22 aan, wat lees, my God, waarom het U my verlaat en bly U ver as ek om hulp roep? Die omstanders het gedink, Jesus roep na Elia. Die Jode het geglo dat Jesus, dat Elia in die laaste dae sou kom om die regverdiges te red. Wat opmerklik hier is, is dat Jesus sê, my God. Al die ander plekke in die evangelies, wanneer Jesus bid, dan spreek hy vir God as Vader aan. Dis asof in hierdie moment iets van die intimiteit van die verhouding tussen Jesus en God alreeds aan die verdwyn is. Hierdie mooi verhouding waar Jesus vir God as sy Vader aanspreek, dit is nie meer daar. Jesus beleef nie meer die teenwoordigheid van die Vader soos wat hy hom geken het. En daarom dan ook sy kreet, waarom het U my verlaat? Die Griekse woord wat hier gebruik word is die woord enkatenhipes, wat beteken to leave behind in some place, that is to let remain over or to desert, to forsake, to leave, to separate connection with someone or something. Jesus voel geheel en al van God verlate. Trouwens, dis die hele simboliek van die kruis, is om tussen die hemel en aarde te hang, verstoot deur mense, maar ook nie welkom by God. Dat Jesus hierdie woorde uitskree, bewys dat hierdie gebed van Jesus baie eg was en iets reflekteer van die pyn en die lyding van hierdie lydingsbeker wat Jesus op daardie stadium moes drink. Maar wat gebeur presies hier? Jesaja 59 vers 2 sê,
Dit is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en julle God. En dit is presies wat hier aan die kruis gebeur. Jesus dra die sondige aard, die gebrokenheid wat sonde bring, dit alles dra hy aan die kruis in daardie moment. Aan die kruis verteenwoordig Jesus alles wat boos en sleg in hierdie ganse skepping is. Jesaja 53 vers 4 en 5 lees ons, tog het hy ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word, oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrytel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En ek dink dit is juist hier, in hierdie moment, waar Jesus uitroep van God verlatenheid. Jesus dra ons sonde. Kan ek sê, is sonde aan die kruis. In 2 Korintiërs 5 vers 21 skryf Paulus, Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel. Jesus die onskuldige word die skuldige. Jesus die volmaakte Seun van God word aan die kruis as sondaar behandel. Johannes die Doper wys Jesus aan die volk uit met die woorde in Johannes 1 vers 29, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. En so, in die duisternis van daardie uur, kom rus die gewig van Godse oordeel swaar op Jesus. Terwyl hy voel oor die intieme, geruststellende nabyheid van God van hom wegbeweeg. Hy wat van alle ewigheid af by die Vader was, is nou ontsettend alleen. Jesus se kreet, my God, waarom het U my verlaat? Gee vir ons so 'n klein venstertjie op die pyn wat Jesus gedra het. Van die pyn wat ons hom gekos het toe hy vir ons sondes gesterf het. Ons vergifnis was nie goedkoop nie. Ons vergifnis was nie verdien nie. Nie vir Jesus nie, ook nie vir die Vader nie. Soos iemand skryf, Our sins wrenches them apart and puts them on opposite sides as enemies, if only for a while. Daarom leer hy die kreet van Jesus aan die kruis, my God, waarom het U my verlaat? Vir ons iets van hoe lief Jesus en die Vader ons het. Dat Jesus van God verlate word. Dat God hierdie pyn deurmaak terwille van ons. Sodat ek en jy kan weet dat God ons nooit sal verlaat. Sodat ek en jy die sekerheid kan hê dat ons nooit sal hoef te sê, my God, waarom het U my verlaat? Omdat Jesus dit reeds aan die kruis vir ons gedra het. Wat sê Jesus in hierdie woorde vir die kerk? Ek dink Jesus wil vir ons maar net sê, hoe dink, hoe praat, hoe voel ek en jy oor 'n wêreld vir wie God so lief is, dat hy sy seun laat sterf het, die pyn van die eensaamheid van die kruis laat beleef het, sodat ek en jy kan weet hoe lief God ons het. Mag Jesus se woorde ons inspireer om anders na mense te kyk. Maar mag Jesus se woord ons dalk ook help om ook na die eensaams, die alleen mense, die uitgestotenes, die randfigure, die verworpenes uit te reik, sodat hulle deur ons en deur die kerk se teenwoordigheid ook iets kan beleef van God wat by hulle is. Jesus sê, my God, waarom het U my verlaat? Sodat niemand in hierdie wêreld ooit weer hoef te voel, ek is alleen, want God is altyd by ons. Amen.
There's a place where mercy reigns and never dies. There's a place where streams of grace flow deep and wide, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, at the cross, I surrender. Sodat ons die kinders nooit eensaam hoef te wees nie. Nooit hoef te twyfel daaraan of u ver is. Wat u is na my. Dankie dat die kruis van Jesus Christus vir ons die versekering kom gee dat ons God het wat naby gekom het. Dankie dat die kruis woord, my God, waarom het my verlaat? Ons ook kom herinner dat God ons nooit sal verlaat. Omdat Jesus daar die eensaamheid, daar die verlatenheid, klaar op die kruis gedraai het. Here, help ons om ook so te kyk
na ander mense. Nou ook die mense om ons wat dalk eensaam kan wees. Wat dalk ver van U af voel en U ver van hulle af beleef. Here, leer ons as kerk om U so in die wêreld te verteenwoordig dat U naby sal kom. Dat mense U sal sien en sal beleef. Ja, dat mense ook vir U intiem persoonlik sal kan ken en vir U kan noem hulle Vader. Seën ons dan, Here, in die naam van Jesus. Amen. My gebed vir jou is dat die groot, ryke, diep genade van God en daardie alles prysgewende liefde van Jesus Christus en die kosbare teenwoordigheid van God deur sy Gees by jou sal wees. Amen. Mag jy 'n baie mooi dag verder. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stay. Your sovereign hand.